Goeiedag. Ek is Mariska Nanni en welkom in die Marula Media Nuuskantoor. President Donald Trump het besluit om Brent Bozell as die Amerikaanse ambassadeur na Suid-Afrika te benoem. Die benoeming beteken egter nie Bozell moet so gou as moontlik 'n kortbroek aanskaf en 'n vlug na die sonnige Suid-Afrika haal nie. Die Amerikaanse Senaat moet nou eers sy benoeming goedkeur. En ja, president Cyril Ramaphosa kan die benoeming weier sou hy wou. Ons het met kenners gesels oor wie presies Bozell is en hoe die pad vorentoe lyk. Die Kaapstadse Hooggeregshof wat op Saldanha aan die Weskus sit, het Dinsdag gehoor Rens Lombard, die staat se hoofgetuie in die Jocelyn Smith saak, is glo een van die baasbreine agter die dogtertjie se verdwyning. Kelly Smith, Jocelyn se ma, het by monde van haar regsverteenwoordiger aangevoer dat Lombard en die se vriend die eintlike skuldiges in die saak is. Die wekelange verhoor duur voort, met Lombard wat van dese week weer aan kruisondervraging onderwerp is. Nee, dit is nie net jy wat swaar trek nie. Die prys van 'n gemiddelde maandelikse kosmandjie het 'n rekordhoogte bereik. Die prys van 'n gemiddelde kosmandjie het in Maart tot R5.329 gestyg. Dieselfde mandjie was omtrent R16 goedkoper in Februarie en R51 goedkoper as 'n jaar gelede. Die mandjie gaan ook net duurder word sou die regering se voorgestelde verhoging op belasting op toegevoegde waarde goedgekeur word. Dagga-koekies is weer wettig. Dr. Erin Motsoaledi, minister van Gesondheid, het die omstrede verbod op die verkoop, invoer en vervaardiging van voedselprodukte wat hemp en cannabis bevat, opgehef. Die besluit word as 'n oorwinning bestempel wat openbare deelname betref. Verskeie organisasies, waaronder Free SA, het regsbriewe aan die minister gerig en dit duidelik gestel dat ingrypende strafregulasies nie eenvoudig deurgevoer kan word sonder om die publiek te raadpleeg nie. En toe trek die minister die onwettige regulasies op die vooraand van die hofaksie terug. Gaan lees hierdie en al die ander berigte op marulamedia.co.za. Lekker dag verder.